Welkom bij Hoërskool Jan van Riebeeck se heel eerste aanlyn open dag. My naam is Pieter Rademeier, ek is skoolhoof en hoewel ek vandag baie eerder in persoon voor jou sou staan, is dit steeds vir my 'n groot voorreg en eer om jou met 'n warm en 'n hartlike Jan van Riebeeck groet te verwelkom. En dankie dat jy ons skool op hierdie manier besoek. Ons is 'n skool van tradisie en trots met 'n ryke geskiedenis wat oor jare strek. Ons almal gaan altyd ons hoërskoolloopbaan onthou. Vra maar vir jou ma of pa. Dit is herinneringe wat jou altyd sal bybly. En daarom is dit so belangrik om die regte skool te kies wat jou sal voorberei vir die res van jou lewe. Jy sal nuwe vaardighede leer, jou kennis en jou insigte oor die wêreld gaan verbreed en jy gaan jouself leer ken. En ja, jy gaan soms 'n fout begaan, maar jy gaan daaruit leer. Dit is 'n plek waar jy vriendskappe gaan smee wat jy vir die res van jou lewe waarskynlik gaan onthou. So, moenie bang wees vir hierdie volgende opwindende stap in jou lewe nie. Hoërskool Jan van Riebeeck is 'n skool wat anders dink, wat vooruitstrewend is. Ons is oopkop, modern. Ons weet dat die wêreld nie stil staan nie en daarom wil ons ook nie stil staan nie. Ouers, leerders, ons wil vandag op hierdie platform julle in ons vertroue neem en ons wil julle die versekering gee dat die Hoërskool Jan van Riebeeck ervaring 'n lewensveranderende ervaring kan wees. Hier sal ons jou help om te groei, te ontwikkel, sodat jy jouself kan wees en jou volle potensiaal kan bereik. Hier ontdek leerders hul eie identiteit en volle potensiaal. Hulle groei, bou bande, ontwikkel in waardegedrewe burgers wat die lewe vier en ten volle uitleef. Burgers wat hul plek in die samelewing kan volstaan. Ons glo in elkeen se vermoë om deur hul hoërskooljare nie net hulself te ontdek en te groei hier op ons skoolbanke nie, maar ook om hul eie identiteit te ontdek, te vier en ten volle uit te leef. By Hoërskool Jan van Riebeeck kan jy weet dat jy 'n skool van uitnemendheid bywoon. 'n Skool met geleenthede, warmte, persoonlikheid en ook leiding en ondersteuning wat leerders sal help om die beste weergawe van hulself te wees. Kom saam met ons op hierdie virtuele toer van een van ons land se top en bekendste skole. Hoërskool Jan van Riebeeck is 'n Afrikaans medium skool wat in Tuine in die hartjie van Kaapstad geleë is. Dis een van Suid-Afrika se bekendste en mees diverse skole. Oudleerders is trots om Jan van Riebeeck hul alma mater te noem. Die skool is in 1926 gestig met meneer J.J. Jordaan as die eerste hoof en twee deeltydse assistente wat 46 leerders moes onderrig. Ons is die enigste Afrikaanse hoërskool in Kaapstad en is ongelooflik trots op ons merkwaardige en besondere ligging hier aan die voet van Tafelberg. Wanneer ons uitkyk op die asemrowende natuurpragt, besef ons hoe bevoorreg ons is. Ons skool het 'n ryk geskiedenis met geleenthede vir elkeen. Dit is juis wat ons met hierdie agtergronde gedoen het wat ons skool wêreldwyd laat uitstaan. Kom kyk hoe ons op verskillende terreine uitblink en 'n verskil maak. Akademie is die hartklop van ons skool en ons trots. Dit is regtig vir ons ons hoof fokus en ons kan u verseker dat u kind in baie goeie hande is. Ons ywerige en bekwame onderwysers streef na kwaliteit onderrig en bly op hoogte van tegnologie in die klaskamer. Ons waardes lê ons ook na in die hart en word in ons klasse uitgeleef. By Hoërskool Jan van Riebeeck plaas ons groot klem op akademiese prestasie en vordering en dit is alles danksy ons uitstekende onderwysers en leergierige leerders. Ons onderwysers motiveer en inspireer ons leerders op 'n daaglikse basis. Sodoende pluk ons self die vrugte van harde werk en kan hom met trots op prestasies vier. Hoewel akademiese prestasie en vordering ten alle tye 'n fokuspunt bly, volg die skool ook 'n holistiese benadering. Daarom is leersame vakgerigte uitstappies en markdae ook deel van ons jaarprogram. Hier is geleenthede, ruimte en aanmoediging vir leerders om in uiteenlopende vakgebiede aan 'n groot verskeidenheid olimpiades, expos en skryfkompetisies deel te neem. So word vaardighede geslyp en horisonne verbreek. Ons het nog 'n geheime wapen wanneer dit by ons akademiese program kom. Ons help mekaar danksy ons tutorklasse. Hier by Hoërskool Jan van Riebeeck bied 'n leerder wat sterk in 'n vakgebied is, ook hersieningslesse aan om sy klasmaats te help waar nodig. Ons is ook 'n Cambridge Associate School, wat beteken dat leerders van graad 10 tot 12 jaarliks die Cambridge International eksamen kan aflê. Afhangende van belangstelling bied ons wiskunde, Engels, fisika of biologie aan.
Leerders begin in graad 10 en eindig in juni van hulle graad 12 jaar met hulle finale examen. Hier is nog van ons uitblinkstories. Jaarliks slaag tussen 15% en 20% van ons graad 12's met een A-gemiddelde symbool. Ons het vir 4 uit die afgelopen 5 jaar 100% slaagcijfer in die nationale senior certificaat examen. Jaarliks slaag meer as 85% van ons matrieks met matrikulasievrystelling. Ons het vir die afgelopen 3 jaar jaarliks een nationale wenner in die Taalbond tweetaligheidsexamen opgelever. Ons wiskunde departement doen ook besonder goed. Ons is in 2020 aangewys as die topskool in die Universiteit van Pretoria se wiskunde kompetisie. Emiel van der Walt, matriek 2019, het vir 3 agtereenvolgende jaar Suid-Afrika verteenwoordig by die internationale wiskunde olimpiade waarvoor hy springbokklere verwerf het. In 2019 is ons aangewys as een van die top 20 skole landwyd vir wiskunde. Op grond van die persentasie leerders wat 'n A vir wiskunde verwerf het, 25% het A's vir wiskunde gekry. Ons lewer ook ander wenners op, byvoorbeeld wenners in die geskiedenis en inligtingstegnologie olimpiade, as ook finaliste in die jaarlikse wetenskap expo. Terselfdertyd het ons ook 2 jaar terug 2 leerders onder die top 10 nasionaal in die Engelse olimpiade opgelewer. Dus is ons leerders sterk in beide tale. Engels word as huistaal of as eerste additionele taal aangebied. Wat vakkeuses betref, volledige inligting hieroor is op ons webwerf beskikbaar. Hoërskool Jan van Riebeeck staan bekend as 'n kultuurskool. Dit is van onskatbare waarde dat ons as jong volwassenes die geleentheid kry om baie belangrike lewensvaardighede soos kreatiwiteit, selfvertroue, selfdissipline, effektiewe kommunikasie, die vermoë om in 'n span saam te werk, te kan ontwikkel. Kultuur is werklik 'n top prioriteit. Ons spesialiseer in 'n baie groot verskeidenheid kultuuraktiwiteite. Ons redenaars neem jaarliks deel aan die ATKV redenaarskompetisie, sowel as die radikale redenaarskompetisie. 4 leerders het in 2017 aan die finaal van die radikaal deelgeneem wat in Pretoria plaasgevind het. Ons is 'n baie aktiewe debatsvereniging wat aan verskeie kompetisies deelneem. Dit sluit in die US Woordfees, Interhuis Debat, Dink of Sink kompetisie, ATKV Debat en 'n interskole debat. Die Engelse debatteerders staan vir niemand terug nie en neem jaarliks deel aan die Rhodesia Debating kompetisies. Al die bekende Kaapse Engelse skole neem deel aan die kompetisie en ons juniors en seniors vaar elke jaar baie goed. Die Onse Jan is in skoolkoerant vir Jan van Riebeeckers, deur Jan van Riebeeckers. Die Onse Jan se kwartaallikse uitgawe is 'n hoogtepunt vir elke Jan van Riebeecker. Die unieke eienskap van die Onse Jan is dat skoolhede die uitleg doen en die inhoud bepaal onder leiding van 'n mediahoof en 'n redakteur. Artikels soos die Jan ondergrond sê nie om die hoekie, asal vir dekades 'n tradisie. In Hoërskool Jan van Riebeeck het ons 'n skryfkultuur. Ons leerders neem aan verskeie Afrikaans en Engelse skryfkompetisies deel. In die ATKV skryfkompetisie haal ons jong skrywers en digters gereeld die landswye top 10 en word hulle skrywing in die Poort, die ATKV se prestigejoernaal, gepubliseer. 'N Toneelskryfkursus is verlede jaar aangebied by Jan van Riebeeck. Leerders sou hul eie nuut geskrewe toneelstukke kon opvoer, maar COVID het natuurlik 'n stokkie daarvoor gesteek. Die uitloop van hierdie kursus was egter dat leerders begelei is met die skryf van monoloë. 2 van ons leerders maak in 2020 deel uit van die top 20 ATKV Digitiener toneel. Een van hulle haal die semifinaal en is deel van die top 12 finaliste in die land. Ons het die laaste 19 jaar reeds 14 produksies gehad wat die ATKV se tiener toneel finaal gehaal het. Dit vind jaarliks by Aarklop plaas. In 2016 was dit die tweede keer wat een van ons tonele gekies is om by KKNK op te tree. Ons skoolkoor is ons trots. Ons het jaarlikse koorkamp en het in 2020 die grootste skoolkoor ooit met 70 leerders. In 2019 het Hoërskool Jan van Riebeeck die eerste Tafelberg koorfees aangebied. Ons leerders neem deel aan uiteenlopende vasvraagkompetisies, die skool se algemene kennisvraestel, die nasionale wêreldkennis olimpiade, die SAIA kooskompetisie en die interskole vasvraagkompetisie teen Hoërskool Dirkie Uys. In 2020 het een van ons groep 8 aan die Blitsbrein Algemene Kennis Kompetisie deelgeneem, deurgedring in die Blitsbrein Junior Nasionale Finale Ronde en tweede in die Junior Afdeling van die Wes-Kaap geëindig. Hoërskool Jan van Riebeeck bied ook elke jaar hulle eie opwindende geleenthede aan.
Sterrejag is 'n talentkompetisie met 'n gala-aand vol pryse en bekende beoordelaars en is veral gewild. Jan Styl fokus op talent in ander areas en lewer elke jaar meneer en mevrou Jan van Riebeeck op. Die musiekdepartement se musiekaande kry groot aftrek by ouers en leerders. Die skool het 'n baie aktiewe fotografieklub waarby leerders kan aansluit. Die leerders kry geleenthede om by skoolfunksies soos kultuuraande en sportwedstryde as fotograwe op te tree, as ook om professionele fotograwe te ontmoet en opleidingsklasse by te woon. 'n Jaarlikse kompetisie gee aan leerders die kans om met hul beste werk te spog. Drama word as 'n buitemeerse aktiwiteit aangebied in skoolverband by ons toneelgroep en in private dramaklasse. Ons is geleë op die drempel van bekende teaters in die stad. Dit maak hierdie die ideale plek vir 'n leerder met 'n passie vir drama. In die gange van Jan van Riebeeck is musiek iets wat jy gereeld hoor, waar ons kinders allerlei musiekinstrumente bespeel, van klavier tot sang, dwarsfluit, klarinet, trompet, tromboon, viool, cello en selfs gitaar en basgitaar. Ons leerders speel ook graag saam in 'n ensemble en sedert 2021 het ons 'n aantal marimbaorkeste gestig. Ons is besonder trots op oud-leerder en pianist Gerard Joubert. Hy het in sy jare by Hoërskool Jan van Riebeeck verskeie nasionale musiekkompetisies deelgeneem en vele ander leerders geïnspireer met sy toewyding tot sy musiek. Die skool het in 2020 'n splinternuwe musiekskool begin. So bied ons die geleentheid vir enige leerder van ons skool om musiek op 'n buitemuurse basis aan te pak, as ook vir enige iemand buite die skool en die gemeenskap wat hulle musiekvernuf wil versterk. Afgesien daarvan dat jou passie vir musiek as 'n stokperdjie ontwikkel kan word, is ons ook baie trots op die uitmuntende akademiese prestasies wat dit vir musiek as vak tot gevolg het. In 2019 spog Jan van Riebeeck met die matriekleerling wat die hoogste musiekpunt 98% en die Wyskaap vir musiek behaal het. Te danke aan wonderlike borge was dit vir ons moontlik om 'n reeks orkesinstrumente aan te koop, sowel as 'n volle stel Afrika marimbas. Na aanleiding hiervan stig ons die Welgemeenskool vir musiek, die basis en die hart van die musiek van Jan van Riebeeck. Enige iemand is dus welkom om by ons wonderlike instansie te kom klas neem. Jan van Riebeeck spog met jarelange prestasies in musiek en vele bekendes het op 'n stadium deel gevorm van hierdie musiekafdeling. Name soos Lyrica Raug, Johan Stemmet, Nina Schumann, Randall Wickham, asook David de Villiers is aan ons almal bekend. By Jan van Riebeeck gee ons vir elke leerder die geleentheid om hulle passie in musiek te ontwikkel, uit te leef, te volg en selfs dalk vir die eerste keer te ontdek. Een van my gunsteling periodes van die dag is altyd my musiekperiode. Dit is 'n tyd wanneer ek kan ontspan, kan klavier speel en ook kan luister na ander leerders se musiektalente terwyl ek klas het. Daar is soveel geleenthede in hierdie departement en ek was nog niks anders as verryk deur om musiek te neem by Hoërskool Jan van Riebeeck nie. By Hoërskool Jan van Riebeeck glo ons in balans en dat 'n gesonde liggaam 'n gesonde gees huisves. Daarom stel ons sportprogram ook hoog op prys met 'n verskeidenheid span sowel as individuele sporte. Dit bied vir elke leerder die geleentheid vir sy eie plekkie in die son. Ons neem gedurende die eerste en vierde kwartale deel aan die volgende somersporte: atletiek, swem, tennis, cricket, tweekamp en branderplankry. Na ure ry ons ook bergfiets. In die winter bied ons rugby, netbal, seuns en dogters hokkie, landloop en golf aan. Ons het ook heeljaar sporte soos landloop en bergfietsry. En leerders kan ritmiese gimnastiek en karate ook by ons buitemuurse sentrum neem. Skaak word beskou as 'n wintersport en vind gedurende die eerste, tweede en derde kwartaal plaas. Ons skaakspan het geweldig gegroei met 'n hele paar juniors en seniors wat hul provinsiale klere verwerf het. Ons is bevoorreg om entoesiastiese afrigters, goed toegeruste sportvelde, 'n gimnasium, fisioterapeut en 'n pragtige swembad te hê. Dit dra alles daartoe by dat sporttalent ten volle ontwikkel word en dat deelname aan sport vir elke leerder 'n aangename ervaring is. By Jan van Riebeeck wil ons leerders weer bewus maak van die belangrikheid van sport. Die ideaal is dat leerders sport deel van hul lewenswyse maak. Ons wil leerders so toerus dat hulle sport sal beoefen, dat hulle vir die res van hul lewe 'n ware lewensbalans sal skep. Ons probeer die basiese goed reg doen en 'n vereiste is dat leerders sport moet geniet. Prestasie sal dan volg. Hoërskool Jan van Riebeeck lewer konstant atlete wat WP-klere verwerf in atletiek, landloop en tweekamp.
Netbal is ons skool se suksesvolste sport en ons speel so te sê jaarliks in die liga se finale ronde. Jaarliks word daar ook van ons oud rugby spelers in rugby akademies opgeneem. Ons is 'n relatiewe klein skool wat top afrigting bied in 'n verskeidenheid sportsoorte. Die voordeel hiervan is dat die oorgrote meerderheid leerders aan spansporte deelneem en kan presteer. Buitemuurse aktiwiteite by Hoërskool Jan van Riebeeck word aangebied via die Jubileum Buitemuurse Sentrum. Hier kan leerders van oral oor die stad kom, deelneem aan aktiwiteite soos ritmiese gimnastiek, karate, robotika en so meer. Tesame bied die Welgemeenskool vir Musiek, Sport en die Jubileum Buitemuurse Sentrum dus vir elke leerder alles waaraan hulle wil deelneem op een plek. Leerders kan in 'n veilige omgewing beweeg tussen aktiwiteite en kan nog tussendeur aan hul skoolwerk werk. Ouers kan met 'n geruste hart weet dat hulle kinders in veilige en bekwame hande in ons koshuis se tuis gaan. Dit kan soms skrikwekkend wees as jy vir die eerste keer weg is van die huis in 'n vreemde stad en baie helder liggies. Ons wil vandag u gerus stel dat ons 'n koshuis skep waar kinders tuis voel. Hier kan jou kind sy of haar volle potensiaal bereik in 'n omgewing waar hy of sy geleenthede kan kry wat hulle nie op ander plekke sou gehad het nie. Ek is trots om te sê dat ons koshuis, Huis van 'n Merwe die seuns, gekombineer met Huis Jordaan die dogters, is goed toegerus vir die 100 inwoners wat tans hier woon. Die leerders het in die namiddag toegang tot die skool se swembad, tennisbane, alle sport, kultuur en ander aktiwiteite, asook die nasorgsentrum, rekenaarlokaal en biblioteek. Ek bly nou al 5 jaar in die koshuis en dis my huis weg van my ouer huis. Ek voel hier deel van 'n gemeenskap. Samesyn, unite, eenheid, harmonie, liefde. Dit is wat jy te wagte kan wees by ons koshuise. Die koshuis bied 'n ruimte waar ons leerders veilig en gemaklik voel om net jouself te wees. Die gees, tradisies, prettige ervarings, spelgeleenthede en die gangkompetisies is 'n paar koshuisaktiwiteite. Heerlike, onvergeetlike ervarings. Dis ook 'n huis waar ons lewenslange vriende maak en saam karakter bou. Elke leerder kan ook weekliks insette lewer op gangvergaderings. Ons spyskaart is gebalanseerd en voldoende vir groeiende aktiewe jong mense. Ons middagetes word tydens tweede pouse voorgesit sodat leerders na skool aan die buitemuurse program kan deelneem. Tydens ontbyt en aandete eet al die dogters, seuns en personeel saam in die eetsaal. In die eetsaal kuier almal gesellig saam. Hierdie huislike atmosfeer laat ons soos een gelukkige familie voel met mense wat regtig omgee vir mekaar. Ons innaweek tydens die tweede kwartaal is propvol bederf en sluit die Amazing Race in, wat altyd 'n groot verrassing bly. Ons leerders is 'n diverse groep, maar ons neem elkeen se belange op die hart. Vir leerders soos ek, wat verkies om eerder op 'n daaglikse basis skool toe te ry, bied Hoërskool Jan van Riebeeck 'n goed georganiseerde busdiens. Ek maak self al 5 jaar van hierdie busdiens gebruik. Aanvanklik het ek oor hierdie opsie gewonder. Vroeg opstaan, 'n skoolbus, werklik, in my gedagtes het ek oor openbare busse begin visualiseer en gewonder hoe betroubaar, veilig en higienies hierdie busse is. My vooropgestelde idee het egter vinnig verdwyn toe ek daardie heel eerste dag op die bus klim. Die skool het 'n kontrak met Alvirda Busdiens sowel as Noordhoek Taksies wat luukse, skoon, moderne toerbusse verskaf, sowel as kleiner bussies toegerus met gemaklike sitplekke, betroubare busbestuurders en lugversorging. Omdat dit 'n privaat busmaatskappy is, maak slegs Hoërskool Jan van Riebeeckers van hierdie busse gebruik. Die busse is veilig, altyd skoon en stiptelik. Die busrit op pad skool toe bied 'n geleentheid om vinnig nog huiswerk af te handel, 'n laaste paar feite vir 'n toets deur te kyk of verlore slaap in te haal. En natuurlik is die sosiale samesyn onvergeetlik. Ek kan jou verseker dat dit 'n uitstekende alternatief is wat jou ouers baie tyd sal spaar. Ons busvervoer bied vervoer vanaf Melkbos, Tableview, Vishoek, Muizenberg en die noordelike en suidelike voorstede. Ons is baie trots op ons skool se roemryke geskiedenis en veral op die groot geeste
wat hulle vormingsjare op hierdie skoolbanke deurgebring het. Dit is dan ook 'n prioriteit om hierdie galery van toppresteerders voortdurend aan te vul. En dit is waarom leierskapontwikkeling hier so belangrik geag word. Hoërskool Jan van Riebeeck beskik oor 'n breë struktuur vir leierskapontwikkeling. Die leierskapstruktuur bestaan uit die volgende komponente: die verteenwoordigende raad van leerders, beter bekend as die VRL. Daar is 22 lede wat op die VRL dien. 3 verkose lede per graad word verkies, ongeag geslag, vanaf graad 8 tot 11. In graad 12 word 12 leerders gekies om te dien op die matriekraad. Die MR en VRL werk gesamentlik in spesifieke portefeuilles waar hulle verskeie take verrig en as voorsitters optree. Die VRL en MR dien ook as die leiers in hulle onderskeie grade. Daar is ook ander komitees waarop leerders kan dien, soos die koshuiskomitees, sporthuiskomitees vir ons 3 interhuisgroepe, mentors, busprefekte, bibliotekhulp, kapteine en onderkapteine, om net 'n paar te noem. Dit is vir ons verder ook baie belangrik dat ons skool bekend staan as 'n omgeeskool. Betrokkenheid by gemeenskapsprojekte stel ons leerders bloot aan belangrike waardes soos wederzijdse respek, eerlikheid, verantwoordelikheid, dissipline, liefde en natuurlik ook opvaardigheid. Hierdeur besef leerders hoe baie hulle het om voor dankbaar te wees en dat alles nie wentel om prestasies nie, maar ook om te sien na ander. Deur 'n verskeidenheid maatskaplike projekte inspireer ons mekaar om die wêreld uit te daag en 'n verskil te maak in ons omgewings. Ons gee ook om oor ons omgewing en is gestel om ons rol te speel om leerders bewus te maak van die probleme wat in ons omgewing bestaan, hulle in te lig oor maniere waarop hierdie probleme opgelos kan word en dan ook iets daadwerklik te doen om deel van die oplossing te wees en pret te hê terwyl ons dit doen. Ons organiseer onder meer elke kwartaal 'n strand skoonmaak ergens in ons omgewing. Nog 'n tradisie is om kwartaalliks op uitstappies te gaan. Ons noem hierdie uitstappies Janstap. Nuwe projekte, soos byvoorbeeld die skool se wormplaas, ontwikkel voortdurend. Ons voel graad 8 laat welkom voel wanneer hulle hier aankom. In hulle eerste week help en ondersteun ons hulle om so gou as moontlik in te skakel as ware Jan van Riebeekers. Ons maak ook gebruik van 'n buitemaatskappy om ons leiers by te staan om met opbouende aktiwiteite eenheid onder die graadgroep te skep. In hul eerste week hier leer graad 8's mekaar ken en raak vertroud met die skoolse omgewing, daaglikse verloop, gedragskode, tradisies, gees en kernwaardes. Die daaropvolgende week word hulle oriënteringsweek afgesluit met 'n baie gewilde Amazing Race wat in die hoofse kantoor eindig. Ons is 'n skool wat 'n wêreld vol geleenthede vir ons leerders wil bied, maar ons wil ook pret hê terwyl ons dit doen. Ons geniet dit ook om sosiaal te verkeer en bied geleenthede aan soos sokkies, leerderfunksies en ander gebeure soos Stigtingsdag, Sterrejag, Jan Style, Eysterjan, Jan Boks, Vlotresies, Intreis Atletiek, Meneer en Mejuffrou Jan van Riebeeck, Witrokdag, Intreis Swem en nog baie meer. Daar is vir elke leerder 'n plek waar hy of sy sal tuis voel en 'n bydrae kan lewer. Hier aan die voet van Tafelberg, met die stad as agtergrond, lê die uitgestrekte skoolgronde van Hoërskool Jan van Riebeeck. 'n Dinamiese skool waar trots deel is van ons wendersep. Hoërskool Jan van Riebeeck is sedert 1926 'n baken van merkwaardigheid. As leerders is dit ons verantwoordelikheid om die karakter van ons skool te handhaaf en om voort te bou op ons merkwaardige geskiedenis. Ons is ook trots op ons laerskool en kleuterskool. Laerskool Jan van Riebeeck is ons grootste voedingsskool en 'n groot aantal van ons leerders kom vanaf Wippeland deur die laerskool na ons toe. Hulle is dus reeds in murg en been totale Janies.
Die drie skole werk gereeld saam en geniet dit om byvoorbeeld saam interskole te hou. Die skolegemeenskap is 'n groep mense wat soms vir dekades saam kinders grootmaak en ook hegte vriendskappe kweek. Elke graad 8 groep begin met 'n bynaam. Ons het begin as die valsnote. Aan die einde van matriek word ons harmonie. Daarom is die lese vir 2021 van die matriekraad harmonie. Ons skool se geskiedenis is deurweef met oud leerders wat hulle op die hoogste vlakke onderskei het. Ons leerders is veral trots op die roemryke verlede en 'n trotse Jafaribeker is 'n krag waarmee 'n rekening gehou moet word. Ons is geweldig trots op ons oud leerders. Hulle maak inderdaad 'n impak op die samelewing. Hiermee 'n paar staaltjies en stories van gesigte wat jy dalk mag herken. My naam is Tarsus Kap. Ek werk vooral in die film- en tv-bedrijf. Ek het ook al baie theaterwerk gedoen. Ek is meestal skrywer en deesdae ook 'n vervaardiger. Ek dink die grootste ding wat Jan van Riebeeck vir my geleer het, is om vir jouself te dink. Ek dink vooral in vakke soos Afrikaans en Engels, het ek onderwysers gehad en ook wiskunde en skynat, fisika, wat regtig mens aangemoedig het om vir jouself te dink. En wat my... Ek het definitief 'n sterker belangstelling gehad as baie van die ander kinders en hulle het dit geprikkel. En ek dink op daai stadium in jou tienerjare is dit regtig belangrik dat jy die regte goed lees, dat iemand vir jou sê, maar miskien sal jy belangstel hierin. En jy weet, as ek nou terugkyk op al daai saaitjies wat geplant deur slim onderwysers wat raak gesien het dat ek 'n addisionele belangstelling het in dinge. En ek dink dis van onskatbare waarde. Ek dink al meer as ek terugkyk na Jan van Riebeeck, dan was dit 'n fantastiese skool. En as ek praat met mense wat ek nou ken oor hoe hulle skooljare was, dan was dit 'n besonder onafhanklike skool. Jy weet, jy het mense regtig aangemoedig om die lese te volg, wees jouself. Ek dink wat Jan van Riebeeck vir my uniek gemaak het, was dat dit 'n skool was waar akademie veral sterk was en kultuuraktiwiteite was baie sterk. En ek dink ek het goed geleer hierso wat mense miskien nie by ander skole sou geleer het nie. In terme van blootstelling aan idees en konsepte wat weet internasionaal belangrik is wat ek dink party mense eers op universiteit geleer het. En dit kom mens nie op skool agter hoe van hoeveel waarde dit is nie, maar agterna kan jy sien, sjoe, daar het ek regtig stroomversnelling beleef. My pa was in 1927 in Jan van Riebeeck. Hy was een van die eerste leerders van die skool, want is natuurlik in 1926 gestig. Ek was in 1968 in matriek. Ek en my suster was albei op Jan van Riebeeck op skool. Ek het in Pynans gewoon. So voordat ek aan 'n ryklub behoort het, het ek gewoonlik by die skool gekom deur met my fiets tot by Mutual Stasie te ry in die oggende. En dan het ek 'n trein ingeneem stad toe. En dan van daar af het ek opgehardloop St. George's Straat toe om 'n bus te haal wat my na Kloofstraat sou neem tot by die skool. En so het ek in die middag ook teruggekom by die huis. Ek was in 'n skoolkoor gewees. Dit was 'n lieflike skoolkoor. Vrydagoggende was daar altyd, in die eerste periode was daar altyd saal. En dan het 'n spreker ons kom toespreek of anders het die skoolkoor in die saal gesing. Ek was in die koor saam met Randall Wickham en Johan Stemmet. En mevrou Ferreira was ons koorleier. Ons het onder andere Vivaldi se Gloria opgevoer met soliste wat ingekom het van buite. En dit is 'n goeie herinnering vir my en ek het vandag nog die opname daarvan. Ek was 'n meer kulturele kind, so ek was eintlik baie gelukkig geweest dat meneer Lamprecht ons skoolhoof was, want hy was baie meer op kultuur ingestel eintlik as sport, alhoewel die sport baie sterk in die skool was. So ek was eintlik gelukkig ek kon myself kultureel uitleef. Al het ek probeer om in die netbalspan te kom, maar met geen sukses nie. In 1997 het ek 'n eretoekenning van die skool ontvang en ek koester dit steeds. En ek is baie dankbaar dat ek by Jan van Riebeeck was op skool. Dit het vir my 'n fantastiese basis gelê. Hallo aan al julle toekomstige Jan van Riebeeckers. My naam is Trix Sofie en ek het in 2006 gematrikuleer wat my 'n voormalige Jan van Riebeecker maak. Ek gesels met julle vandag vanaf die stel van Legacy, 'n nuwe Mnet telenovela waaraan ek tans werk. Die grootste geskenk wat Jan van Riebeeck vir my gegee het, was individualisme. Hulle het my aangemoedig,
aangespoor om my eie individualisme te respekteer en te ontwikkel. En dit is sonder twyfel die grootste nalatenskap wat die skool my meegelos het. En ek sal dit vir ewig koester. Ek hoop julle maak die regte keuse. Cheers. Hallo julle, Jenadri hier, matriekleerder aan die Hoërskool Jan van Riebeeck 2020. Nou ek dink wanneer mense hoor 2020, dan dink hulle daar's nou nie veel om te onthou nie, maar wat vir my so uitgestaan het van my matriekjaar en ook die wonderlike 5 jaar wat ek saam met die skool kon meebring, is die ondersteuning van die wonderlike Jan van Riebeeck onderwysers en medeleerders. En die feit dat wanneer Jannie saam staan, dan gebeur daar dinge. Jan van Riebeeck is blink uit, sport, kultuur en akademie gewys, omdat Jan van Riebeeck in jou glo en jou toelaat om net te wees wie jy is. En as jy ook gereed is om 'n standvastige fondasie vir jou toekoms uitgelê te hê, dan is Jan van Riebeeck beslis die plek vir jou. Want een keer 'n Jannie, vir altyd 'n Jannie. Hi, my naam is Elsabie Daniel en ek was in Jan van Riebeeck gewees van sub A af tot matriek wat ek in 1973 geskryf het. Die skool was nie net vir my 'n skool nie, dit was my die bakermat van my menswording. Ek het ongelooflike onderwysers gehad. Jan Esterhuis het staan vir my byvoorbeeld uit, hy het my geleer van die woord van teater en ons het in my standaard 8 jaar die Republiek Fees in Nox Perpetua opgevoer en dit was die begin van my wete dat ek eendag 'n aktrise wil word. Maar die ander was net so goed. Die vriendekring wat ek opgebou het was ongelooflik. Die feit dat ek in die laerskool hoofmeisie was en in die hoërskool onderhoofmeisie het my leierseienskappe ontwikkel. Ek het 'n dogtertjie nou, 'n klein dogtertjie wat ek hoop eendag Jan van Riebeeck toe sal gaan, want ek staan met volle vertroue hierdie klein mensie sit in die hande van Jan van Riebeeck. En dan die ander ding is sy lese. Ek het nooit lekker verstaan hierdie hoogdramende wees jouself storie nie, maar mettertyd het ek geleer dat dit is waaroor die lewe gaan, om jouself uit te pluis. Wie is jy? Waartoe is jy op pad? Wat is jou inherente jy wat moet gebore word en waarmee jy kan en wil lewe? So daai lese is 'n baie baie slim lese. Wees jouself. Ek sê dankie vir almal by Jan van Riebeeck wat vir my so verskriklik baie beteken het. Ek is Johan Stemmet en dit was my voorreg om van 1965 tot 1969 aan die Hoërskool Jan van Riebeeck my verstand te kon kry. Jou tienerjare op hoërskool is tog jou belangrikste vormingsjare en is gedurende daai jare wat jy basies in die hande van 'n hoërskool is. Jan van Riebeeck se lese is nie verniet wees jouself nie. Dis om gehoor aan hierdie besondere lese te gee dat hierdie skool elke leerling se potensiaal identifiseer en hom help om die beste in homself te ontgin sodat hy of sy volwaardig sy eie mens en sy eie self kan wees. Dis elke leerling se voorreg om na sy vormingsjare aan die hoërskool Jan van Riebeeck te kan sê ek weet wie ek is, ek is wie ek is en ek is trots om 'n Jan van Riebeecker en myself te kan wees. Hierdie was slegs 'n blik op dit wat Hoërskool Jan van Riebeeck aan sy leerders bied. Op ons webwerf sal jy baie meer inligting rondom die aansoekproses, skoolfooie, koshuisinligting ensovoorts kan kry. Ek wil julle graag laat met die volgende gedagte. Hier by Hoërskool Jan van Riebeeck handhaaf ons uitstekende balans tussen akademie, kultuur, sport, gemeenskapsdiens en ook sosiale aktiwiteite. Deur die jare het ons innoverend en modern geraak en ook meer divers. Hierdie aanlyn opendag aanbieding is weer bewys dat ons nie op ons laat wag nie. Dit is net nog 'n manier om te toon dat ons vinnig kan aanpas by veranderinge en kan bybly by die tye waarin ons leef. Ons is opgewonde dat ons in 2026 ons 100 jaar bestaanjaar vier. En in oploop na hierdie feesvieringe beplan ons baie interessante nuwe projekte en inisiatiewe. Ons sal ook graag 'n paar nuwe fasiliteite tot ons kampus wil toevoeg. Ons wil hierdie julle skoolgemeenskap maak. 'n Skool is net 'n gebou. Dit is ons leerders, ons onderwysers, ons ouer gemeenskap, ons oud leerders wat van hierdie skool 'n ware en 'n trotse skool maak. Baie dankie vir julle tyd en ek hoop dat wanneer ons paai in die toekoms weer kruis, dat ek julle in persoon hier by ons pragtige kampus kan verwelkom. Baie dankie ook vir die geleentheid dat ons so 'n bietjie kon spog met ons skool
en dat jullie die toer deur die verlede en die hede met ons meegemaak het. Ek hoop regtig dat ons in die toekoms jullie hier in ons skoolsaal en in die klaskamers sal verwelkom. Graad 7's, begin jou volwasse lewensreis hier onder die pragtige hange van Tafelberg. Dit is hier waar jou blink toekoms begint.